Tensy die kind op een of ander manier, natuurlik is daar uitsonderings, kinders wat gemolesteer is, volledig geslagsvoorligting kry, en ook kinders wat ander blootstelling het. Ja, soos pornografie en so aan. Die regte kennis nou kry. So dan moet jy nou maar in detail vir hulle verduidelik. Ja, en ook oor geheime. Ek begin ook praat oor geheime, so dis deel van hierdie voorligting is wat is goeie, wat is sleg. Eintlik behoort daar geen geheime te wees. Kind moet van kleins af geleer word, daar's geen geheim nie, wat jy mag hou nie. So as iemand vir jou sê, nie vir mamma sê nie, of papa nie, dan moet hy juist, en moet hoor, ek moet vir hulle sê. So ek en my kleinkinders het hierdie speletjie. So ek sal altyd vir hulle sê, ek het 'n geheim wat ek vir julle vertel. Die seun het van kleins af dit gedoen. Dis 'n fluister en sê, mamma is baie lief vir jou, nie vir mamma sê nie. Dan hardloop hy stinkspoed na sy ma toe. Hy sê, mamma sê, sy is baie lief vir my, dis 'n geheim. Dan sê nou sy ma, ook is so bly jy vertel vir my daai geheim. So daar's maar niks wat hy geheim kan hou. Want hy is geskool. Om elke liewe ding. Natuurlijk het ek nou vir hom goeie geheime vertel, maar ek het nie dit vir hom gesê, dit mag hy nie oor vertel. Ek het gesê, mag geen geheim oor vertel tussen ons. So ek het hom geleer. Hy sal in sy lewe nie geheim kan hou. En die ander een is nou op dieselfde pad. Maar dis dit woord. Dit maak nie saak met goeie of slegte. Ek voel geen geheime. By 'n jong kind is eintlik 'n geheim. Dit is iets wat hy moet eintlik aan sy ouers oor vertel. So as 'n kind ook dan kom na julle toe by die kleuterskool met 'n geheim, dan luister hulle nie, maar dan dra maar hierdie waarde oor van die geheime is eintlik nie daar as ons klein is. You must tell what somebody told you. You have to keep a secret. You must tell. There's no secrets here. So ons moet daai boodskap by hulle ook kry. Ons kyk gou net so 'n bietjie nou, ek nou 'n bietjie aanskuif en anderste. Ek het dit nou eens aangeskuif. Ons gaan net daaroor 'n bietjie oor seksualiteit by kinders. Net ek moes dit seker in die begin genoem het. Kinders is seksuele wesens. Dis enige mens. Nie omdat hy 'n kind is en 'n baba is, daar's niks seksualiteit aan hom nie. Hy is 'n seksuele wese gebore. Met al die noem dit dan nou maar tools, al die liggaamsdele wat nodig is. So jou babas kan opwekking beleef. As jy 'n hart vryf aan 'n baba, 'n dogtertjie se genitale dele, dan beleef hulle 'n mate van heerlike gevoel, wat dit ook al, hoe mense dit ook al wil beskryf, maar dit is vir hulle aangenaam. So daarom is 'n mens jou jong babas versorg. Pas op vir hierdie wryf en skoonmaak vir alles wat 'n profietdoek was by die genitale dele, want hulle is baie sensitief. Hulle labias en daar binneste deel is die klitoris se daar. Dis waar die opwekking plaasvind tydens seksuele gedrag. Word aangevee en skoongemaak. Hulle kan belewenis hê, al kan dit eers wys of ervaar nie. Seentjies kan ereksies skryf van baie vroeg. Of verstaan hulle dit? So hulle seksuele wesens, hoewel hulle baie naïef en onskuldig is, daar ontbreek by hulle die behoefte aan opwekking en stimulasie. Behalwe as dit op hulle afgeforseer is, of hulle dit toevallig ontdek het. So hulle kan nie uitlokkend wees nie, so hierdie hele verduideliking baie keer in hofsaake van die kind was uitlokkend. Die jong kind was uitlokkend. Dit is, ja, die kind is een van die redes wat jou pedofiele gee in die hof. En dit is waar dit vandaan, hulle kan nie uitlokkend wees nie. Hulle mimiek net wat hulle sien. So as hulle iets op televisie sien van 'n dogtertjie wat dans, julle weet ons nou, wat hulle baie keer hulle jou dogtertjie so kan maak wat hulle gesien het, dis nie uitlokkend nie. Hulle mimiek net wat hulle sien. Hulle aap na. Daar is niks seksueel aan hulle ook al staan nie. Al doen hulle dit presies soos daai uitlokkende beeld op die TV of wat hulle ook al gesien het. Dis nie vir hulle seksueel nie, dis maar net iets wat hulle naaam.
dis waar as hulle seksuele gedrag toon, daar oorsprong is. Want hulle het nie daai kennis, hulle word nie gebore met daai seksuele kennis. Dan moet 'n oorsprong wees. En dit is waar die groot vraagtekens kom. Kom ons kyk dan nou gou na seksuele ontwikkeling van die vroeë. Dit is die 0 tot 4, ons het hom maar so afgebreek. 0 tot 4. Soos hy. Die normale tekens. Dit is nou nie net dit nie. Daar is geweldige nuuskierigheid by jou jong kind oor hulle liggame en oor ander se liggame. So hulle het geen inhibisies nie, hulle sal kyk en dis hierdie van wys my joune en wys ek myne vir jou is normaal. En hulle kan dit baie doen. En aan mekaar doen oor 'n paar jaar. Masturbasie kan vroeg begin. Hulle kan dit gebruik as 'n soothing gedrag. Wat is soothing in Afrikaans? Strening. Ja. Kalmering. As hy soek daar word. Kalmering. Kan ek net gou 'n voorbeeld gee? Ek het jare terug 'n aanmelding gekry van 'n kind uit 'n kleuterskool wat kompulsief masturbeer. Kompulsief beteken aanhoudend. Ek kan myself nie, ek kan nie stop daarmee. En as hulle sit op die mat, dan vryf sy haarself met haar hand. So toe word dit verwys en vir 'n ondersoek. En dan kan storie kort te maak nie. Die uiteinde was, die kind is die enkel kind by 2 doen. Onthou ons werk ek werk in 'n dorp waar daar baie gestremdhede is. As dowes en blindes, sê dit nou baie eenvoudig, as aan die gesig gestremdes en mense met gehoorgestremdheid, mooi woorde. So dit was 2 gehoorgestremde ouers. En hierdie was 'n kind wat geen probleme met haar gehoor gehad het. So dit was die een deel, baie belangrik. En hierdie kind is bietjie afgeskep in die huis. So sy het op 'n manier, en dit is as jy begin met potty training, vat jy aan jouself. Jy vat eintlik vroeër aan jouself. Maar voordat jy begin potty training, vat die kind sonder kennis aan hulle self. Maar met potty training is daar baie meer vat aan jou privaat dele as andersins. En tydens daai fase, want sy was net oor dit, moes sy waarskynlik agtergekom het as sy aan haarself vat, dan streel sy haarself, dan is dit nie heilig, want dit is lekker vir haar. En dit het haar waarskynlik getroos wanneer sy alleen is of nie versorg word. En dit het 'n gewoonte geword. En dit was eintlik al wat daar plaasgevind het. So met 'n baie klein bietjie terapie het die gedrag verander. Natuurlik die gedrag, die terapeut ook aangesluit dat die ouers meer versorgend moet wees teenoor die kind, meer in die kind se emosionele behoeftes moet voorsien. Toe dit gebeur, verander haar gedrag. En sy het natuurlik soos ook 'n bietjie geslagsvoorligting vir haar gegee oor die masturbasie, dat 'n mens dit nie wil versterk. Masturbasie per se is nie 'n probleem nie. So jy kan nie vir 'n kind ook goed gaan sê soos, jy mag nie dit doen nie, want dit is lelik, dit is sonde, jou handjies gaan afval, of jy gaan siektes opdoen, etc. nie. So wat ouers sê vir kinders, dit was volwassenes sê vir kinders. Maar dit is nie 'n gewoonte wat 'n mens wil aanwakker nie. So, die redening is gewoonlik as kinders masturbeer, as jy dit wil doen, gaan doen dit in privaatheid, en nie dat jy mag jouself seer maak in die proses. Dis die 2 reëls. Ek sien jy skud jou kop. Dit is vreeslik hoor. Jy kan maar sê as jy verskil van my. Nee, ek verskil glad nie. Dit is net by my vorige, waar ek 'n graad R juffrou was, en ek 'n dogtertjie gehad, sy het byvoorbeeld ons het 'n lang houtblokkies gehad. Ja. En sy het dit daar ingedruk. Sy het daar gesit en dit is seker goeders, en dit laat my nou net daaraan dink. Onthou, dis in die masturbasie daai. Nee, ek weet, maar ek dink nou Masturbasie kan wel gebeur met apparaat ook. Ja. Want hulle iets gebruik om te vryf of teen iets, baie keer kry ons hier dogtertjies, want dit wil nie demonstreer nie, want dit is op video. Maar hulle gaan staan by 'n tafel se poot en dan vryf hulle self daar, of by iemand se been, of so. Gebruik jy op jou.
Okay, maar kom ons sal by daar goed nou uitkom. So hulle is ook belangstellend vir al op 2-3 nog in ander se liggame. So ja, hulle kyk en as hulle badkamer toe gaan, dan sal hulle vir ure besig wees met mekaar om te doen. En volwassenes, ja, so as jy saam met 'n volwasse saam met 'n kind bad op hierdie ouderdom, dan sien hulle jou raak, hulle sien jou privaathede raak en hulle vra uit en hulle wil daaraan vat ook. So, en dit is ook dan 'n goeie geleentheid om grense te demonstreer, te leer vir die kind en die regte benamings te leer en te praat oor privaatheid. Baie goeie geleentheid vir jou ouers. Natuurlik bad julle mos nou nie, asseblief nie. Ek het die een aanmelding uit, ek moet dit noem, uit Kruifontein gehad, nie die Kruifontein, wat is al op pad Goedsein. Waar een van die toesighouers my kleuterskool saam met die kind gebad het. Ag, Ja. Dit gebeur wel. So ek wil nie sê, dis voorstel om te gebeur, nie, maar dit gebeur wel. So, jy versorg die kind by die kleuterskool, hy bad nie of stort saam met hom. Betasting van 'n nuwe boetie of sussie. Baie keer sal jy sien dat jou kinders van sê 3 of 4 kry 'n nuwe boetie of sussie. Daai ouderdomsgaping is leen om daartoe dat baie ouers na 2 of 3 jaar nog 'n boetie of 'n sussie in die huis het. En dan sien daai kind van 3 jaar of 4 jaar hoe die baba versorg word. En hulle mimiek dit. So hulle doen baie keer dan dieselfde of hulle wil dan baie keer aan ander kinders privaat, want dit is so in hulle voorgrond, as ek dit so kan noem. As 'n kind 'n klomp dinge sien, dan wil hy dit uitspeel, aan mekaar sien. Hulle is ook nog op hierdie ouderdom wat hulle baie keer naby, so hulle grense is nog nie baie duidelik getrek. Hulle kom sit sommer op jou skoot. Ek sien nou as ek jou kleintjies assesseer wat kom. Hulle behalwe het sommer vir my ouma sê, kom sit hulle letterlik sommer op my skoot. Hulle ken my van geen kant af nie. So natuurlik die risiko is daar, né? Dis besef, die kinders, hulle is in 'n risikofase waar hulle baie blootgestel is en hulle self nie kan beskerm nie. Maar dan goed, as jy dis jou normale reaksie, as jy vir hulle reghelp en teregwys, dan reageer hulle goed daarop en hulle stop die verkeerde gedrag. So, dit hou nie aan nie. Hulle weet hulle seentjies en dogtertjies, maar ons moet onthou, daar is ook kulturele verskille. En ons moet net party huise is daar oop grense, ons loop mekaar rond, die hele huis vol, ons bad saam, ons stort saam, ons praat, ons ouers wat glo hulle kan oor enigiets voor die kinders praat, al is hulle onder 2 of wat die ouderdom. Hulle mag enigiets kyk op televisie. In ons plaasgemeenskappe of agtergeblewe gemeenskappe waar daar klein wonings is, slaap almal in een kamer, so pa en maat seksuele gedrag voor die kinders en slaap op dieselfde bed. So dan kry jy jou jong kinders wat kom met kennis wat ver bokant hulle ouderdom strek. Moet dit kennis dra van hierdie goed, net asseblief. Ons kyk dan veral na die abnormale. Ons noem dit sommer die red flags, die rooi ligte of wat ook al. As 'n klomp. Eerste is wanneer die nuuskierigheid van die kind obsessief raak. Dit kan nie ophou nie. Dit raak 'n preoccupasie. They are preoccupied with looking at other and wanting to know how your body is looking like and so on. Hulle wil die hele tyd hulle privaathede wys aan ander. So dit hou nie op nie. Hulle sê maar dis nou genoeg. Ons het nou al gesien hoe lyk jou nuwe panty, maar ons lig nie meer ons rokkies op nie. En jy herhaal dit 'n paar keer en na 'n dag of 2 dan stop die kind daarmee. That's fine. Maar as dit nie kan stop nie, dit gaan. So ek vra gewoonlik as 'n aanmelding kom, hoe lank gaan hierdie gedrag aan en wat het jy al gedoen? Dan sê die juffrou vir my sê, maar dit kom nou al vir weke aan. En ons het nou met haar gepraat en die ouer gepraat en al die dinge gedoen en dit stop net nie. Dan begin jy so half dink maar hier's 'n rooi lig. Wanneer die kind se gedrag baie lyk soos volwasse gedrag.
En dan gaan dit oor bewegings wat hulle maak, masturbasie bewegings, veral by jou seentjies as hulle begin praat. Hulle kan nog nie praat nie, maar hulle maak die masturbasie bewegings van, hulle sal baie keer iets vat en sê, dan maak hulle so. Ek het nou die dag 'n seentjie gehad wat hy maak so en op en sê, wat is dit? Dan kan hy nie sê wat dit is, hy sê, dit is net so. Dan sê ek nou, wat se ding is daai? Dan sê hy, so nou weet jy, okay, hierdie is nou seksuele gedrag. Dis nie nou net 'n ou speletjie wat ek nou liewerste van gehoor het nie. Hierdie is nou 'n penis. En hierdie lyk ons nou soos masturbasie by 'n seun. Waar het hy dit nou gesien? Dis die volgende vraag in jou kop. Waar het hy dit nou gesien? Iewers moes hy, want kinders weet nie dit nie op onder 7 jaar. Weet jy dit? Waar moet hy daai kennis opgedoen het? Hy moes dit gesien het of beleef het. Dis een van die twee. So, ja, hulle as 'n jong kind volwasse gedrag simulate adult behavior. Then it is a red flag. Wanneer 'n kind se gedrag ook insluit om iemand te oorreed om iets te doen. En dit gaan saam ook nog met dreigemente of omkoop, soos ek sê vir jou sweetie gee, dan wys jy vir my jou privaat of soos vir jou chocolateie, want dan wil ek kan dit doen met jou, daai tipe van goed. Skryf dit baie min by jou jong kinders, sê, hierdie bitte my nog gesien. Die omkoop, is asof hulle nog nie regtig daai ervaring het nie, en dit kan gebeur. En dan wanneer die gedrag ook in, so wat ons net gepraat van skuur of vry van die genitale dele teen voorwerpe, en dit is kompulsief en dit hou aan, of probeer om die tong in iemand se mond in te druk, as dit nie dit is, wees besigtig, want party ouers soen so, hulle kind. Ja. So as 'n ouer kind so soen, of iemand het al 'n kind so gesoen, 'n tannie of 'n oom, dan herhaal die kind dit tydjie. As daar ander goed saam met dit gaan, is dit 'n groter rooi vlag, wat ek amper sien. As dit net dit is, die enigste half vreemde gedrag wat die kind openbaar, dan moet 'n mens nie sommer afleidings maak. Maar ja, ek sal tog maar kyk, wat gaan hier aan. Ek sal tog weet maar hoekom soen die kind so. Want jou gewone soen is met 'n toemond. Miskien nog jou babas, onthou jou babas soen oop mond. En hulle kan hulle tongetjie uitsteek. Ek praat nou van, ja, dit is eintlik 0 tot 4. So van jou babas kan nog, hulle soen jou hier, en hulle lek jy in die spoeg loop, en al die dinge. As dit jou eie klein kind is, dan maak jy nie so gesig. Ek wil net dit vir jou sê, dan gee jy nie om nie. As dit iemand anders se kind is, dis waar jou grense daar is, dan is dit soos nie lekker nie. Dis hoekom jy moet so voel. Jy moet so lyk. Ja, want ek het al so nags so by die skool gehad. Ja, dis nie lekker. So, can I say something? Yes. What if we're trying to stick objects into a genital area? What if the children are doing fantasy play, playing mommy, daddy, or mommy, baby, and cleaning the nappies, and they use objects like leaves or something as baby powder or Baby powder is something, fine, but not putting something in like genitals. And the bum included as well? What? At the bottom? The bottom? Yeah. Putting something in. Yeah, not right in, but close to. Then you have to ask the parents. You must ask the parents if they somehow use an enema or putting something in the child's bum. That's the only way the child could have the knowledge to do that. Yeah. It is if there was an enema or the child was hospitalized and there was some procedure in connection with their bums or their what is the anale deel, the bottom part. Daar was een of ander procedure wat die dokter uitgevoer het of wat die ouers gedoen het. That's the only way the child can have a knowledge of it, or the child also could have seen that the parent did something to another child, like putting an enema into a brother or sister, and now he's trying to do the same. That's okay, but
you have to ask the questions before you think, this is not real, this is not okay, what I'm seeing here. But otherwise, to put objects try to put it into the bottom, it's not okay. So you first have to ask the child, what is that? Is that medicine? Or what is this? Now, okay. Wat is nou? So ja, as 'n kind ook aan privaatdele wil vat van volwassenes, onder 2 is dit eintlik nog baie toepaslik, maar as jou kind lank geborsvoed is. So ek sien nou met Aina, sy is geborsvoed tot op 1 jaar en 4 maande, so sy eintlik tot nou, sy is nou 2,5 jaar, sy tot vroeër hierdie jaar nog, waar sy aan volwassenes se borsvoed vat, baie geïnteresseerd daarin gewees. En dit die laaste paar maande heeltemal gestop. So dit self die oorgang van borsvoeding wegbeweeg van die ma se liggaam af. So dis normaal, so mense moet maar vra ook of 'n kind geborsvoed is. Oor die algemeen jou kinders wat vroeg in 'n kleuterskool geplaas word nie geborsvoed nie. Dis op word tog, né? Maar ja, jou kinders wat later toegelaat word. Die mens net dit onthou, as daar sulke gedrag na vore kom, dat die mens net dit in jou agterkom hou. Maar abnormale tekens, kind, 'n maatjie vra of wil hê dat 'n maatjie aan sy privaathede moet lek, suig of soen. Dit is groot rooi vlag. Dit is abnormale gedrag. 'n Geseksualiseerde gedrag. So laasweek se aanmelding was die twee sê selfde ouderdom, die ene het die ander een gesê, maar suig aan my tot die. Trek broek af en natuurlik ek sal aan jou nou ook sê, of ja, ons doen dit vice versa, en dan weet jy ook nie wie daarmee begin nie, maar dit maak nie saak nie, dis abnormale gedrag. So nou kan 'n mens net met jou mooi onthou, die sê wat vra om dit te doen was dalk heel onskuldig, maar hy het nou daai kennis opgedoen. Hy kan dit nou by die huis met Boetie gaan doen. Sien jy, dan kan hierdie ding 'n gevolg hê. So iewers doen die kind die kennis op. En want dit kom nie van self. Kennis kan opgedoen word deur wat hy sien op TV, pornografie, by sy ouers, by ander mense, sien by maatjies, selfde, of wat aan hom gedoen is, wat hy self ervaar. En ons het dan daai een van voorwerpe in die genitale area te druk, behalwe dan nou as dit 'n uitspeel is van iets wat hy self beleef medisyne gekry het en so aan. As die genitale dele rooi geswel en die kind het 'n negatiewe reaksie as die doek geruil word. Nou hierdie is 'n grys area. Ek noem dit grys, want daar's baie kinders wat allergies is vir seep en dan is hulle genitale dele altyd rooi. En hulle hou dalk nie van doek omruil. So mense moet 'n baie beter geskiedenis skryf voordat hierdie somme aanvaar word as abnormale seksuele gedrag by 'n kind. Ek voel mense moet nogal 'n redelike geskiedenis kry en dit verwys na die ouers toe, gewoonlik moet hulle ook maar via die dokter behandeling kry en kyk, kan 'n mens sekere mediese oorsake uitskakel voordat 'n mens kyk na abnormale seksuele gedrag of iets wat met die kind kon gebeur. Natuurlik is daar afskeiding van bloed is daar 'n storie. Of as jy 'n skeur opmerk by 'n kind se genitale dele en dis openlik daar, is dit 'n ander storie. Maar net rooi hy, kinders vryf ook aan hulle self en dan of dit kan juk en dan vryf hulle en dan raak dit erger, dan word dit rooi. Kinders wat op sekere medikasies is, kry ook vaginale, dogters kry vaginale swaminfeksie baie keer en dit kan ook irritasie veroorsaak, dan vryf hulle, dan ontstaan rooiheid daar. Onthou net dit.
as die abnormale tekens is ook wanneer gedrag van 'n seksuele aard so half skelm voorkom. Die kind kruip weg, agter tafel, onder 'n stoel, of onder 'n kombers, vind die goed plaas, so dis asof dit beplan is. Dan gaan daar nog rooi ligte aan. En as die kind se woorde buite die norm is, dis ontoepaslik. Die kind praat van skommel, waar het hy dit gehoor? By ons op die plase is dit die woord vir masturbasie. Nie wat dit hier is nie, maar daar op die plase gebruik hulle skommel. Daar ken julle dit glad, maar dit is ons algemene term daar. En oulik maak is 'n ander term by ons. Ek weet of julle dit ken nie, maar by ons word dit gebruik op die plase vir seks. Oulik maak. So jy moet eintlik die terme ook ken as jy werk. En dit wissel van gemeenskap na gemeenskap. Maar so as 'n kind sulke goed sê, ek dink nie dadelik aan seks eers nie. Want kinders hoor die woorde, dan herhaal hulle dit, maar hulle het nie idee wat dit beteken nie. So maar ons praat van as daar seksuele woorde of praatjies kom by kinders wat regtig nie ouderdomstoepaslik is nie. Soos byvoorbeeld 'n seentjie wat vir my gesê het, maar daar spuit sulke wit goed by sy tollie uit. Of by sy pappa se tollie uit. Nou is dit, wat praat hierdie kind van? Nee? En ons as volwassenes het ons nou dadelik 'n idee waarvan hierdie kind praat. Maar uit 'n aard, net dit is te min. As 'n kind by jou kleuterskool gaan, nou dalk nie dit noem nie, maar gaan dalk 'n prentjie teken. Omdat op wat se ouderdom 4 teken hulle al menstekeninge, sover ek weet, né? Hulle teken of hulle maak iets en hulle teken 'n geslagsdeel aan en hulle trek daar sulke strepe. Natuurlik sê daai prentjie niks as hy nie vir jou by dit kan sê, maar dit is 'n tollie daai en hy spoeg. Ek het so aanmelding al gehad. En as dit net so streep tussen die bene, dit lyk nie eers soos 'n penis nie, maar dit was wat hy gesê het, dit is tollie en hy spoeg. En dan trek die spoeg so uit daai tollie uit. Daai sal maar moet aangemeld word. Want dit is totale ontoepaslike kennis vir 'n kind voor skool. Verstaan nie? Ja, as daar ook aggressie saam is, maar daar met 'n paar goed, as die gedrag, net gedrag wat met aggressie gepaard gaan sien, is mos heeltemal iets anders. Maar as die geseksualiseerde gedrag ook aggressie insluit, of emosionele reaksies insluit, dan is dit eintlik nog 'n rooi vlag wat bykom. En dieselfde van die goed gebeur met jou kinders tussen 5 en 7. By hulle sien ons nog steeds masturbasie en hulle raak natuurlik baie meer geheimsinnig oor selfaanraking, maar jy kry nog steeds by hulle masturbasie, gebruik van objekte, weet te masturbeer, belangstelling is baie daar, hulle speel graag hierdie speletjies met dokter of ma-kind of pa-kind en dan sorg hulle, die een is die pa, die een is die ma. Die taal is meer beskrywend, gewoonlik, hopelik, en hulle gebruik baie goed wat hulle op TV sien. Natuurlijk op TV is daar nie suiwer pornografie nie, daar is wel sepies en sulke goed waar hulle mekaar soen en soort van vry, maar dis nie sonder klere aan naak nie. En dit wys nie regtig die seksbewegings uit nie. Partykeer is dit 'n drukkery en soen, maar dis omtrent die som totaal. So as 'n kind ander inligting het, dan is dit 'n bietjie abnormaal. Maar die gewone wat 'n mens dink die kind dalk op die TV kon sien, val onder die normale tekens. Ja, dit is maar net die prentjie van wys my joune en ek wys joune daar. Wat eintlik maar nog toepaslik is vir hierdie ouderdom.